Maar dit is lekker om die Here te dien. Alright, dankie Marlene, ek jou hoor. Dit is lekker om die Here te dien. Is julle bly om hier te wees? Is dit lekker om hier te wees? Verseker is dit lekker om hier te wees, want ons sit in die bevoorregte posisie dat ons die naam van die Here kan groot maak as 'n gemeenskap van heiliges, sonder om vervolg te wees. As ons gaan kyk na India, as ons gaan kyk na China, as ons gaan kyk na Japan, en dan is daar nog so in Hongarije, en nog so 'n paar Europese lande wat ons gaan kyk, sal ons sien die mense wat kinders van die Here is, word vervolg. Soveel so dat as jy hoor jy praat van Jesus, of van die evangelie, dan word jy onmiddellik tereggestel. Soveel so as hulle 'n Bybel of 'n gedeelte van 'n Bybel of 'n blaadjie net by jou kry, so dan word jy tereggestel. Onmiddellik. Nou my vraag is nou, is jy reg as jy Jesus gaan verkondig om te sterf vir dit? Dus nou was stil, ek sien net so klop 3 hande. Kom, sê vir my, verklaar dit nou openlik as jy kan. Is jy reg om te kan sterf vir Jesus Christus? Ek is reg om te kan sterf vir Jesus Christus. Amen. Ek wil graag met u vanoggend 'n ding deel wat al 'n wyle op my hart is, en ek wil praat oor die skrifgedeelte van as julle swaarde hierso het, is hulle hierso. Is hulle hierso, wys my, is hulle hierso. Daar is hulle daar so 'n paar hierdie kant. Vir julle wat nie Bybels het nie, of nie kan lees in die Bybels nie, ek weet daar is ook so, dan luister net baie aandagtig, en ons het dit vir julle, ek het julle weer vanoggend bederf met die skrifgedeelte hierso op die bord. Ons lees uit Johannes 5 vers 1 tot 9 en vers 14. Johannes 5 vers 1 tot 9. Die engel wat die water geroer het. Kan jy die storie onthou van die bad van Bethesda? Nou moet ons saamwerk hierso verhoor, dit lyk met die vakansie wat regtig baie lank. Kan jy die storie onthou van die bad van Bethesda? Die bad van Bethesda was 'n plek gewees waar die engel van die Here eenmaal op 'n dag, op 'n spesifieke tyd, het hy neergedaal en hy die water geroer van daai bad. En almal wat om was wat siek was, die een wat eerste binne daai water ingegaan het, maak nie saak wat se siekte hy aangelei het nie, was genees. Amen. Right, kom ons lees saam. Johannes 5 vers 1 tot 9 en vers 14. Hy sê hierna was daar 'n fees van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die skaapspoort, en daai woord onthou, by die skaapspoort, 'n pad met 5 pilaargange wat in Hebreëus Bethesda genoem word. Daarin het 'n groot menigte siekes gelê, blindes, krepeles en lammes, wat op die roering van die water gewag het. Want 'n engel het op 'n spesifieke of 'n bepaalde tyd in die bad neergedaal en die water geroer. En dan die ene wat dan die eerste ingegaan het na die roering van die water het gesond geword, aan watter siekte hy ook al gelei het. En 'n sekere man was daar, wat al 38 jaar aan sy siekte gelei het. Nou hier sê hulle nie wat sy ouderdom van die man nie, ons weet net hierso hy het 38 jaar aan hy siekte gelei. Toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom, en vra hom die vraag, wil jy gesond word? Nou as jy siek is, en Jesus kom by jou en hy vra, wil jy gesond word? Gaan jy sê, maar ja, jy weet ek wil gesond word, want ek sê, praat elke dag met jy, ek wil gesond word. Ek weet ook nie wat om nou te sê, maar jy weet ons, ja, ek wil baie graag gesond word, maar luister wat sê hier ook daar. Hy verstaan nie dat hy besig is met die seun van God. Hy verstaan dit, hy het hom nie geïdentifiseer. Hy sê daarso, hy sê sieke antwoord hom, hy sê, Here, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word. En onderwyl ek kom, terwyl hy nou sukkel om daarso na die bad toe te gaan, terwyl hy nou sukkel daarso, hy was verlam gewees, terwyl hy nou sukkel om hy lyf van hom, hy liggaam van hom na die water toe te sleep, en onderwyl ek kom, gaan 'n ander een voor my in. En
Jesus sê vir hom, hy sê, staan op, hy gee vir hom 'n paar goed daar, so hy sê, staan op, hy sê, vat jou bed op en loop. Hy sê, staan op, vat jou bed op en loop. Nou ons moet verstaan, die beddens wat hulle op hy stadium gehad het, was nie die kartons en die goed wat ons nou ken, hierdie dubbelbeddens en hulle het 'n matrassietjie, 'n dingetjie gehad wat hulle opgelê het, skaapvelle of bokvelle of wat ook al, wat daar so was. So dit was wel maklik geweest om sy beddie te vat en hom op te rol, onder sy arm te sit en dan te stap. Hy sê, en dadelik het die man gesond geword en sy bed opgeneem en geloop. Want die man het eers opgestaan, want Jesus sê vir hom, jy opstaan, neem jou bed op en dan loop jy. En toe hy opstaan, of probeer opstaan, word hy gesond. Hy sê, want en dadelik het die man gesond geword, sy bed opgeneem en geloop. En nou sê, nou kom maar so nou weer 'n kruks daar, hy sê, en daardie dag was 'n Sabbat. En daardie dag was 'n Sabbat. Nou, die Jode is so baie kwaad gewees vir Jesus, omdat hy die Sabbat en hy van die reëls, wat mensgemaak was, op baie stadium, dat hy sê, jy mag nie dit doen, jy mag nie dit doen, jy mag nie dit doen, jy mag nie dit doen. Jesus het geweet, die fariseërs en die skrifgeleerders het daai gedagtes. En Jesus was nie bekommerd oor, hy het nie gewaai oor om iemand gesond te maak op 'n Sabbatdag. Nou vir die Jode was dit 'n werk gewees, 'n funksie wat verrig was, wat vir hulle taboe was. Vir die fariseërs en die skrifgeleerders. Maar vir hierdie ouetjie, wat Jesus gesond gemaak het, was dit die wonderlikste dag van sy lewe gewees. Was dit al op 'n Sabbatdag of was dit nie, dit het nie vir ons saak gemaak. Want hy het in totaliteit sy genesing ontvang, daardie dag. Vers 14, lees nou daar saam met hom. Hy sê, daarna het Jesus hom in die tempel gekry en vir hom gesê, kyk, jy het nou gesond geword. Moenie meer sondig, sodat daar nie iets ergers met jou kan gebeur. Ek gaan nou so vinnig net so 'n bietjie vooruit praat. Hy sê vir hom hierdie ding. Hy sê moenie meer sondig nie, en daardeur kan ons 'n afleiding maak dat die persoon wat siek was op daai stadium wat verlang was, wat verlang geword as gevolg van 'n spesifieke sonde in sy lewe. Dus hoe Jesus vir hom daar na die tyd gesê het en hoe die Bybel vasgevang is. Hy sê kyk, jy het gesond geword. Moenie meer sondig. Wat hy gedoen het, weet ons nie. Hy sê moenie meer sondig nie, sodat daar nie iets ergers met jou kan gebeur. Nou is daar 'n paar dinge wat ek het met u wil bespreek. Ons begin by die bad van Bethesda. Wat beteken daai ding? Die bad van Bethesda, ons het gelees in Hebreëus is die naam Bethesda. Bethesda beteken die poel van genade of die poel van barmhartigheid. Met ander woorde, the bath of wat ook al of mercy and grace. Dis wat hy het genade en barmhartigheid. Dit is daar. Dit is wat God se genesingsmodel was en die hospitaal was in daai dorpie wat Jerusalem is. Die hoofstad van Israel wat die uitverkore volk van God is. Daarso het God daarso iets gesit wat 'n hoop vir die mense gegee het wat siek was, wat gegaan het en hulle na daai bad toe gegaan. So na daai plek toe en elke dag het daar so 'n engel op 'n bepaalde tyd gekom in die water gewoon. En op daai oomblik was dit so kragtadig geweest dat enige persoon wat daar ingegaan het, al het hy oor wat sy siekte gehad. Het hy ingegaan en hy het gesond geword. Sonder twyfel is dit die goedheid en die genade wat God oor ons uitgestort het vir die mense op daai oomblik. Ek wil net weer lees Johannes 5 vers 1 tot 3. Sê vir ons, hy sê hierna was daar 'n fees van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar in Jerusalem by die skaapspoort is 'n bad met 5 pilaargange wat in Hebreëus Bethesda genoem word. Daar het 'n groot menigte siekes gelê, blindes en krepeles en 'n lammes wat op die roering van die water gewag het. Nou moet ons 'n gedagte hou. Jesus het uit Galilea uitgekom. As jy nou voor dit gaan lees, gaan jy sien, gaan sien dit was wat hierdie ding vooraf gegaan het, is die genesing van die seun van die koninklike beamptes, daar, en hy was op pad van Galilea af na Jerusalem toe. Maar kom ons kyk gou, toe Jesus van Galilea afgekom het, waar het hy eerste gegaan? Toe hy in Jerusalem ingekom het.
Hy het nie na die luister hierso, hy het nie na die rykes gegaan, hy het nie na die kasteel toe gegaan, hy het nie na die sinagoges toe gegaan nie, hy het nie na die mark toe gegaan nie, hy het direk na die hospitaal toe gegaan. Daar waar die mense om die nodig het. Laat hy kan gaan sien daarso, laat hy vir homself as seun van God kan openbaar aan die mense wat daar is. Waardeur het hy gestap? Deur wat sy poort het hy gestap? Deur wat sy hek het hy gestap? Deur die skaapspoort. Sê die Here nie vir ons, ons begin al in Psalms, die woord van die Here. Staan daar so nie, want die Here is my herder. Staan dit nie daar so, dat ons in die woord van die Here, dat ons sy skape is, en hy is ons skaapwagter. Kom nou, staan dit nie so in die woord van die Here. Ja. Waardeur het Jesus gegaan? Hy het deur die skaapspoort gegaan. En hy direk, want deur die skaapspoort, net langs die skaapspoort, was die bad van Bethesda gewees. So by die plek waar die skape deurgaan, omdat die skaapspoort genoem was, is hulle die skape in en uit gejaag daarso. Uit die dorp en terug in die dorp uit. Dit is wat daar so was. En ook wat daar so was, is die bad van Bethesda was reg langs die skaapspoort gewees. So wat dit beteken, wat dit fisies beteken daarso, is die skape van die Here wat daarso in en uit gegaan het daarso, ook so, was die hospitaal van die Here, was net langsom gewees. Dit was daar, en dit is waar Jesus gekies het om in te stap. Hy het deur die skaapspoort as die herder om instap. En dit heel eerste, die ander draaie gaan loop, en by die rykes en die vername mense, en by die vername mense gegaan, en toe by die dorp nie inkom, het hy gegaan, en hy klaar gedraai, afgedraai, net na die bad van Bethesda gegaan, en het geweet, daar so is mense wat nodig het, en daar so is die tyd en die plek, is nou voor my, wat ek myself kan openbaar, as die seun, die waaragtige seun van God. Hy het nie gewoon, Jesus Christus het nie gekom vir die gereddes, hy het nie gekom vir die sieke, vir die gesondes, maar hy het gekom vir die ongereddes, hy het gekom vir die sondaars, hy het gekom vir die siekes, hy het gekom vir die goddeloses. Dis waarvoor Jesus gekom het. As jy na hospitaal toe gaan en jy gaan sien 'n dokter, hoekom moet die dokter jou kom sien? Want jy is siek, as iewers is iets van. Die dokter gaan nie na jou toe kom en sê, hoor so, is jy nou right, of so, is alles reg. Jy gaan na op, of hy kom na jou toe as jy opgebel het, met huisbesoek, of wat ook al, en sê, ek voel nie lekker, of die fout met my, ek wil hê jy moet my kom sien. So die dokter het gekom vir die siekes. Dis waar nie vir die gesonde mens, dokters het gekom vir die gesonde mens. Dokters is nie daar vir gesonde mens. Dokters is daar vir die siek mens. Net so ja, Jesus het gekom, nie vir enig iemand. Jesus het gekom vir die eenvoudiges, hy het gekom vir die siekes, hy het gekom vir die wat barmhartigheid en wat genade nodig het. Hy het gekom om te red die wat gesonde vasgeval is. Hy het gekom om ons sondes te kom skoon was. Dis hoe hy gekom. As ons voor Jesus gestaan het, of die mense voor Jesus gestaan het, en was sonde vry gewees, en het Jesus nie nodig gehad om vir die persoon te kom, want die persoon het sonde gehad. Ek wil nie ons dit verstaan. Jesus het gekom, want die wêreld was gesond en gedompel, en alhoewel die mense op hy staan en nie heeltemal besef het nie, het hy gesien, en het hy verstaan, want die mense wat hier voor my is, het my nodig, want op hierdie stadium is hulle eintlik goddeloos. Hulle doen dinge wat nie reg is volgens die Vader. Nie eers die mense wat voorgestaan het in die kerke en gepreek het, nie eers hulle was reg gewees. Hulle was so ver van die pad af gewees, dat toe Jesus daar instap, om hulle Jesus as die Messias nie identifiseer het. Alhoewel hy aan die profete in die Ou Testament aan hulle verduidelik was, hoe sou hy gekom het, wat sou hy gedoen het, wat die mense het gewas. En dit is ook waar die Jesus vandag sal vind. Jesus sal vandag wees tussen daardie mense. By die mense wat fisies en geestelik siek is. By die mense wat Jesus nodig het. As jy op 'n punt kom, op 'n plek kom in jou lewe wat jy sê, ek het nie meer Jesus nodig, glo vir my. Hy gaan nie by jou wees. Hoorie wat ek vir jy sê. As jy glo, jy het Jesus nie nodig nie, gaan Jesus homself aan jou openbaar. As jy glo, jy het God die Vader of die Heilige Gees nie nodig nie, gaan daai goed nie
deel wees van jou lewe nie. Want jy erken dan, jy het hulle nie nodig. Ja, ek kan hierdie ding doen sonder die Here. Ek kan hierdie ding doen sonder die verlossende krag van Jesus Christus. Ek kan hierdie ding doen sonder die Parakletos, die Heilige Gees. Dan sal daai goed nie deel wees van jou lewe nie. Maar as jy kan kom en jy kan sê, soos Johannes 3 vers 30 sê, Here, meer van U, minder van my. Met ander woorde, as ek minder in myself is, en dan besef, ek is tot niks in staat. Soveel te meer is die krag van Jesus Christus en die krag van die Heilige Gees wat binne in jou is. Amen. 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 Ek sê vandag, miskien moet ons kerke vandag meer wees en meer word soos hospitaal. Want dat ek nie vertel. As iemand hier so inkom en hy ryk nie lekker nie, hy het 'n partytjie gaan nou. As hier iemand inkom wat lyk soos 'n boemelaar. As hier so iemand inkom wat geskeurde klere aan het. As hier iemand inkom wat blind is en wat so vervalle is in sy liggaam, dan moet ons weghardloop. En ons wil nie daai persoon langs ons hê. Hy mag nie hier so sit nie, want wat soek hy hierso? Hy dan gedrink gisterand of selfs nog vanoggend. Maar daai persoon kan sielsiek wees. Hy kan geestelik op die asloop sit. En dan durf ons as kinders van die Here nou kom en sê, maar kyk hoe lyk hy, ek wil nie daar op sit, maar hy is veilig. Wat ek jou vertel, dis vir daai mense wat Jesus kom. Dis vir hulle wat Jesus kom. En ek en jy is nie gelowig gebore. Hoor wat ek vir jou sê. Ek en jy is nie gelowig gebore. Ons is gebore in sonde, in hierdie sondige wêreld. En op 'n stadium in ons lewe moes ons 'n keuse gemaak het of ons Jesus Christus wil aanneem as ons persoonlike verlosser en zaligmaker. Toe eers word Jesus, God die Vader, die Seun en die Heilige Gees deel van ons. En jy was maar net so stink gewees. Jy het maar net so sleg gelyk. Jy het maar net so septies gelyk. Jy was net so ver van die Here af soos van die verste Sondag af van die Here af gewees. Maar jy het jou keuse gemaak en het jou by jou naam geroep en gesê, kom hier na my. En jy het hierso binne en jy dit aanvaar. Jy het die roep, die klop aan die deur. Het jy gehoor en jy besluit jy maak het oop. Nou sê ek vir julle, hierso by ons is daar fout. Daar's fout. Gaan kyk jy uit hier buitekant toe, hierso in ons kerk, die kerk se grond, kyk of jy sigaretsompies daar sien. Gaan jy sigaretsompies daar sien? Jy gaan nie sigaretsompies daar sien. Gaan jy bierbottels en drankbottels daar so sien? Nee, jy gaan dit nie sien. Wat sê dit van die plek? Wat sê dit van ons? Kyk na die ander kerke ook. Wat sê dit dan van ons as kerk? Die kerk is die plek waar die sondaars naartoe kan kom. Met 'n vrye en 'n oop hart. En ons wat hier so sit, wat nou die allerheiligste is, moet besef, soos wat ons op 'n stadium in ons lewe God nodig gehad het, en daai persoon God nog meer nodig, as ek en jy God nodig het. Want ek en jy is klaar gered, verstaan. Ons gaan klaar die ewige lewe behaal. As ons aanhou om God te dien met gees en waarheid. Maar ons het mense nodig wat van kwaad, wat die by hierdie deur kan instaan. Maak nie saak wat sy kleur of geure is. Maak nie saak hoe hy lyk nie, maak nie saak of hy stikkende klere aan het, of heel klere aan het, of hy skoene gepolies is, of nie, dit maak nie saak. Maak nie saak of sy asem stink. Dit maak nie saak. Dit maak nie saak of hy 3 weke terug was gebad het. Dit maak nie saak. Jy moet dan welkom wees hierso, in die huis van die Here. Want ons kerk, die gebou hierso, moet wees soos hospitaal vir die mense wat Jesus nodig het. En ons wat hierso sit, kan die dokters wees om daai mense in te help, wat God deur ons as instrument kan werk. En daai persone te wys wie en wat Jesus Christus is en hoekom hy vir ons gesterf het. Amen. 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 Jy het my hart voor partijke so zwaar, so zwaar, my hart word zwaar. Ek word zwaar nie binne sê. As ek hoor en ek sien, hoe behandel ons mense in die straat.
ons as kinders van die Here. Ek kry jy swaar genoeg, as ek dink, maar jy is 'n kind van die Here. Wie gee vir jou die reg om so met 'n ander persoon te praat? Wie gee die reg om 'n ander persoon so sleg te maak? Wie gee vir ons die reg af? Ons het nie die reg af. Jesus is altyd daar waar sy skape is, Psalm 107 vers 20. Hy het sy woord uitgestuur, dat hy hulle kan gesond maak, en hulle uit hul kuile kan red. Psalm 107 vers 20. Skryf maar met daai versie weer, mense, skryf hom weer. Hy het sy woord uitgestuur, sy woord is Jesus Christus. Het hy uitgestuur, dat hy Jesus, hulle, die mense gesond kan maak, en hulle uit wie hulle, die mense wat sondaars is, uit hulle kuile kan red, die plek waarin hulle vastgeval is, kan uitred. Dit is waarvoor Jesus gekom het. Hy het sy woord gestuur. God die Vader het sy seun gestuur vir ons. Ek wil net weer kyk na vers 3. Hy sê, die woord wat hy sê, die siekes en die lammes en die krepeles wat daar so was, daar was menigte siektes gewees. Die Hebreëse woord daarvoor, of die Griekse woord daarvoor, beteken direk impotent. Met ander woorde, jy is tot niks in staat. Jy kan nie eers heel moontlik vir jouself dink. Dit is wat hy woord beteken. Dit is magteloos. Dit is wat dit beteken. Jy is magteloos, jy is hulpeloos. Jy is swak. Jy is onvermoënd. Jy het nie die vermoë om iets te doen nie. En jy is siek. En jy kan dit nou uittrek net soos wat jy wil. Dit verteenwoordig die beskrywing van die gevalle mens. Die gevalle mens, dis ek en jy. Dit is sondaars, is magteloos, hulle is hulpeloos, ons is swak van natuur, ons het nie die krag om onsself te verlos nie, ons het nie die krag om onsself te bevry nie, ons het nie die krag om onsself te genees nie. Dit is wat hy woord beteken, daai ding, daar was menigte siekes gewees, daai siekes. Kom ons kyk wat beteken, die blindes, krepel en lammes. Blindes is sondaars, hy is dood in sy sonde, hy is so dood en so blind, soos wat hy siek is, swak is en magteloos is. Hy is onkundig en hy is blind, hy maak hy oogklappe op vir enigiets wat geestelik is of wat van die Here af is. Baie keer as jy met mense gaan praat oor die Here, dan sien jy sommer klaar, daar is alles hier binne in hom, slaat heeltemal toe, jy kan sommer sien oralste, hy slaat heeltemal toe, hy wil niks verder hoor, hy wil niks verder sien. Het jy al sulke mense gekry? Allemaal sulke mense gekry en ek was ook so. Krepel is. Sondaar is krepel in sy voete. Hy twyfel om sy voete op te tel vir die werk van die Here. Hy twyfel, hy kom tot stilstand tussen twee opinies. Die ene sê ek moet so maak en die ene sê ek moet so maak, maar ek het nie die vermoë om 'n besluit vir myself te maak en die woord van die Here te gaan bestudeer om te besluit, om te sien wat is die regte besluit. Die woord word gebruik as 'n verwysing na die twyfelende gelowige se hart ten opsigte van geestelike keuses. Dit is wat dit vir ons vandag beteken. Die sondaar kan nie in die geloof, die sondaar kan nie in die geloof in God wandel. Hoor my ek sê, die sondaar, as jy nie 'n kind van die Here is, kan jy nie in geloof in die Here wandel. Daar moet eers iets gebeur. Die bloed in die liggaam van Jesus Christus moet eers vir die persoon 'n werklikheid word. Dan kan jy wandel in die genade van God. Verstaan nie wat ek sê. Verstaan nie wat ek sê. Amen. Die lamme, ons het twee stories in die woord wat praat van lamheid of van the withered tree en the withered, die verdorde hand en die verdorde vyeboom. Dit beteken die vog is heeltemal uit daai ding uit. Die persoon met die verdorde hand is die vog wat in die hand en die arm was daai vog wat daar so is heeltemal weg. Hy is droog, dis wat dit beteken. Droog beteken dit is nie op die afwesigheid van enige vochtigheid, van enige water. Dit is wat dit beteken. Soos die donker, die duisternis beteken
beteken, daar is nie 'n duisternis, verstaan, daar is niks wat duisternis kan beskryf, maar dit beteken, die woord beteken duisternis, die afwesigheid van lig. Want duisternis kan nie gesien word. Jy verstaan dit, duisternis kan nie gesien word. Toe ek op 'n grond gewerk het, as die krag goed afgaan, of jy jou lampie gaan dood of so, dan kan jy nie jou hand fisies voor die oog sien. So jy kan nie duisternis sien, jy kan miskien identifiseer, ja, dit is donker, maar dit beteken, dit is die afwesigheid van lig. Dieselfde is met droog en verdor, beteken, dit is die afwesigheid van enige vog in jou, enige vog. Die son daar is geestelik uitgedroog. Maar hoe kan ek nie ook sê om die waarheid te sê, dat baie van ons as kinders van die Here wat ook geestelik uitgedroog. Waar gaan ons die lewende water? Waar gaan ons water? Waar gaan ons vog? Jesus Christus is die lewende water. Dis waar ons vog gaan. Dis is waar ons die voedingsbron kan kry. Vir ons uitgedroogde en verdorde geestelike toestand. Dit is wat hy lammet beteken. Mense sê het gewaag. Woord van Here sê die mense daar so om die wat van Bethesda geleek en waag totdat die engel die water geroer het en dan het hulle geskarrel om by die water uit te kom. Almal wat daar was het gesit en gelê. Al wat moes gebeur het, die water moes net begin beweeg word. Dan het hulle geweet, die engel van die Here is daar. Hulle was daar gewees, hulle was moeg, hulle was mat, hulle was siek, hulle was verdroog, hulle was verdor, hulle was verlate, hulle was moedeloos. Baie van die mense daar was in hulle eie lot oorgelaat. Soos hierdie ouetjie wat 38 jaar lank en hy verlam was, wat in hy siekte gelê het, die mense het hom gevat en hulle het hom daar gelos. Ander mense in die gemeenskap het gegaan en daagliks vir hulle kos gaan voorsien. Dit is wat daar so gebeur. As daar familielid kom van iemand daar so wat siek was en het gekom hulle sien, hier is iemand wat besig is om weg te teer van die honger en van die dors, dan het hulle gegaan en hulle vir hulle voedsel en water gegee, iets gegee om te drink. Sê maar op hy stadium, die bad van Bethesda, die persoon wat gesond geword het, was net die eerste keer, wat op hy tydstip vir hy water uitgegaan, die persoon het gewees. Die bad van Bethesda was op hy stadium die enigste staande, wonderwerkende krag van God. Praat nou toe die Nuwe Testament begin het. Of toe die Nuwe Testament begin geskryf is, was dit die enigste staande, wonderwerkende krag van God gewees. Maar die hele volk van die Here was besig om die afgrond te gaan. En die leiers het hulle daarin afgetrek. Maar nou wil ek hier vertel julle. Die eerste, ons lees van die bad van Bethesda, hoe Jesus daar ingegaan het en die manne daar persoon genees het. Verder, heeltemal verder in die Nuwe Testament, en daar is in die Joodse geskrifte, lees ons weer ooit van die bad van Bethesda, en die wonderwerkende krag wat daar so was. Jesus het gekom en hy het vir die mense daar so ontwys, dit wat julle hierso sien, en meer, dit is ek. Jy het nie nodig om in water in te klim en te wag dat 'n ander engel die water kom roer. Jy kan genesing ontvang, net deur die woord. Psalm 107, ek het hier gelees. Die woord was gespreek. Jesus sê, wil jy gesond word? Ja, ek wil gesond word. Hy sê, staan op, neem my bed op en loop. Die woord, en dit is wat ons vandag. Die woord. Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die deurweg vir ons as sy skaap. Niemand sal na die Vader gaan behalwe deur my, sê Jesus. Maar hy is ons verlosser. Hy is ons zaligmaker. Hy is ons geneesheer, maar hy is ons geneesheer. Hy is die lewende water wat vir ons sal lewe gee, ons verdordheid en die droogheid van ons siel weer laat te maak. Amen. Amen. Wil jy gezond word? Kom nou, wil jy gezond word? Amen. Wil jy gezond bly? Amen. Amen. Maar dan gaan ons straks
Eerste plek moet jy erken Jesus Christus is die Seun van God. Jy moet hom aanneem as jou persoonlike verlosser en zaligmaker. Dan eers gaan jy die reg hê om sy krag staat te maak. Ja. Dan eers gaan jy die reg hê om sy krag staat te maak. Eers as jy hom erken vir dit wat hy is. Vir dit vir wie hy is. Ja, ons kom by mense en ons wys vir hulle die krag van God en daardeur kom hulle tot wedergeboorte. Dit gebeur ook. Nou steeds, het kan nie gebeur as daar nie iewerste iets kom wat die krag van God aan 'n persoon kan wys. As sekere dinge wat moet gebeur. En vra wil jy gesond bly? Ja, ek wil gesond bly. Maklik, gaan ek aan Sondag doen. Want die sonde, wat is sonde? Sonde is enige iets wat in die woord van die Here staan, wat teen die wil van God is. In ander woorde, as jy bekommerd is, gaan jy siek word. En die sonde, jy weet dit is sonde om jouself te bekommer. Of weet jy dit of weet jy dit nie? Ek vir julle lees wat dit staan. Toen 1 Petrus 5 vers 7 sê, werp al jou bekommernisse op my. Hy sê, want ek sal vir jou sorg, ek sal dit vir jou antwoord gee, ek sal vir jou uitkoms gee. Nou net vast, voor ons aan die volgende vers toe gaan. En 'n ander plek in die skrif sê daar so, is ek sal jou nie laat versoek ook aan jou vermoë nie. Want met dit daai versoeking wat kom, sal jy die krag ontvang om dit te deurstaan. Wat is 'n krag? Die krag van God sal jy kry. As jy probeer om dit alleenig te doen, dan gaan jy val, maar jy kan daarop staan en jy kan daai ding deurdra met die krag van die Here, wat die krag van die Heilige Gees wat binne jou is. Volgende vers van 1 Petrus 5 vers 8 sê, hy sê jy moet waaksaam wees. Maar oor waaksaam wees beteken jy moet waak en jy moet bid. Want jy vyand, die duiwel, jou bronse soevereinende die jou tegenstander, jou bronse soevereinende die jou tegenwacht weer kan verskil. Want hy gaan dan, as ons bekommerd is, dan geef vir ons om die reg, want ons sal ons sonde, om ons te kom aan te val, en ons lichaam te kom afbreek. Onvergewens is dit. Mattheus 6 sê met die gebed van Jesus Christus, sê Here vergewe, sê die gebed is so, vergewe ons ons sonde, vergewe ons ons skulde, net soos ons skuldenaars vergewe. Nou weet ek al baie mense wat dit nie wil bid, en ek sien nie kans om vir Frans te vergewe vir iets wat hy aan my te doen. Maar ek gaan nie bid daar, ek gaan nie heeltemal sê vir Here, ek moet my vergewe soos ek vir Frans kan vergewe. En dan weet ek gaan nie vergewe word. Maar Jesus neem my ding toe ook so met nou af, net na die gebed en sê, as jy nie iemand vergewe wat jy jou gesondig het, sal die Vader wat in die hemel is jou ook nie vergewe. Maar as jy die persoon moet vergewe vir die wat jy jou gesondig het, of wat jy te nagekom het, of wat jy seer gemaak het, of jy besteel het, of enigiets, as jy die persoon sal vergewe, of jy geskinder het, of jy gevloek het, of beskel het, of so maak die saak, om jy skeef aangekyk, as jy die persoon sal vergewe, as jy die Vader wat in die hemel is jou sondes moet vergewe. So, gaan ek sondag doen. Dit is makkelijk, nee. Ja, het is makkelijk te sê, ja, ek gaan nie meer sondag, maar dit is totaal en al die helemaal aan stoor, om te sê, ek gaan nie meer sondag. Want ons moet een pad stap met die Heer. Die pad van heilig maak en stap. En nader, en nader, en nader, en nader aan God beweeg, voordat ons op baie pad, ons sal nooit en sonde wees. Die Myne sê vir ons, as jy sê jy is nie sonde, dan is jy leenaar want jy lieg vir jouself, as jy sonde wees. David is een van die mense wat die meeste seker, want dit is soos die woord van lees, die meeste dinge gedoen wat verkeerd was. Maar hy het een nou verstaan. Hy gegaan en hy dan na die sonde wat hy gedoen het, hy gaan beken. Hy het sy sonde belydenis gaan doen. Hy het vergifnis gevra vir sy sonde, en hy daar opgestaan en hy het nie weer na sonde gaan doen. Jy kan ook kyk, daar het nie 2 keer dieselfde ding. Hy waai nie nog goed aan. Hy het nie 2 keer dieselfde ding. Hy het nie 2 keer gaan rondloop. Hy het nie 2 keer iemand gaan vermoor. Maar kyk, daar is klop ander dinge wat hy gedoen het, wat hy nie veronderstel was om te doen. Maar hy het gekom en hy het repent. En Jesus het vir hom God die Vader het vir ons sê, David, hy is 'n man van raad. It's amazing. David wat so vol dinge was. God kom en sê, David is 'n man van raad. Jy mens.
David het geweet, as die krag is die sterk. My hulp is van die Here, wat jy moet maak. My hulp kom nie van myself af. Kom ons pas bietjie van hierdie goed wat ons wil lees het in ons lewens toe. Hy man was 38 jaar lang siek gewees. Dit is 'n fisiese prentjie van my en jou lewe ook. Ons kan hoeveel jaar die Here doen, maar ons kan nog net so dood wees, soos wat ons was voordat ons die Here begin doen. Ons kan maar net dood. Ons moet verstaan dat sonde absoluut verlammend is. Sonde maak jou lam in jou gees. Sonde in jou lewe maak dat jy nie met vrymoedigheid voor die troon van die Here kan gaan staan. Sonde maak jou so lam dat jy nie eers kan kruip na die troon toe. Jy kan nie eers kruip na Jesus se voete toe. Jy is te lam daarvoor. Ons moet ons trotsheid oor pride, dat hy bietjies ons hoogmoed, ons vrees, ons ongeloofigheid, dit is goed wat ons verlang. Dan is ons nie actief in ons verhouding met die Here en met die werk van die Here. Wat is die werk van die Here? Gaan jy wacht as jy vir alle nasies. Ja, ons ken dit. Kom, ken ons daai. Ja, right, hoeveel mense het jy vir die laaste jaar tot die Here geplaas? Met hoeveel mense het jy die laaste jaar gedeel? Mense wat nie kinders van die Here is, het jy gedeel en 'n getuienis gegee, om vir hulle te wys hoe groot en hoe goed en hoe almagtig en alkragtig jou God is. Dit is 'n moeilike vraag. Ja, maar weet jy wat, pastoor, ek is eintlik 'n baie skaam en teruggetrokke persoon. Ek is ook skaam en teruggetrokke. Sê dit, ek steek dit baie op. Want dat ek jou vertel, die Here het nie skaam en teruggetrokke mense gemaak. Alhoewel, mense verskillende bedienings, een kan voorstaan en kan praat, maar jy nog steeds die vermoë om na 'n persoon toe te kan stap en te praat oor die Here. Want die Here sal die regte persoon in jou pad laat kom. Ek het op 'n stadium in my lewe, was miskien 'n bietjie arrogant geweest, maar met die Here gevra, Vader, asseblief, die mense wat nie van U wil hoor nie, en wat my nie sal kan verstaan, moet hulle asseblief nie op my pad stuur. Want daai ou gaan net kwaad word. En op vandag maak ek nie meer saak. Want ek weet, maak nie saak hoe ek praat en wat ek gaan sê, as ek die koninkryk verkondig, die evangelie, die blye boodskap verkondig. Ek weet, die Here gaan die saad, hy sit die saadjie daar binne. Hy is die saad wat hier uitkom, wat daar in die hart ingaan. Hy is die ene wat by die water van die Heilige Gees, hy grond reeds voorberei, dat hy grond sal ontaard maak. En ek verstaan, hy saad moet eers doodgaan, dit moet sterwe, voordat dit weer sal lewend word. Soos ek en jy, ons harte vir die Here gegee, moes ons eers sterwe, voordat ons weer lewe gekry het. Wat moet ons sterwe? Ons moes al ons hele sondige natuur en ons sondige menswees moes ons afsterwe. Ons moes dit begrawe het. Hoekom? Sodat ons as 'n nuwe mens, as 'n nuwe skepsel kan opstaan in Christus Jesus. Wil jy gesond? Is jy bereid om jou sondige natuur te laat staan? Is jy bereid? Is jy bereid om te gaan en laat Jesus jou kan sê, gaan na ons sondag nie. Is jy bereid om dit te doen? Is jy bereid om my troetel sonde te doen, wat Jesus nou vas? Dan jy weet wat ons is wat ons sê. Ek het om net die so, ons net die so, sit ek ook in die sak, en ek ook die so nabe, nabe aan die hart is hoe ek Here, jy weet ook as alles praat, alles kan met U praat, want daai dingetjie, ons
Ons hou hom heeltemal in die gesprek. Is jy bereid om duidelijk te sê? Wat hy gaan, ek is bereid. Ek wat hier staan is bereid. Ek is bereid. Om die sonde te laat staan. Ek besef ek gaan dit val, maar dit gee my die reg om elke keer te gaan doen wat ek lus het, en net na die te sê, sorry. Ek doe dit sonde, dat ons dit kan staan. Vraag weer, ben jy gezond? Jy kan gezond word. En dan sê hy vir ons, ga en gaan sondag. Die moeilijkste is die makkelijkste ding is om geneesing te doen. Maar die moeilijkste ding is nie, we gaan nie goeie sondag. Die ding wat ek in jou gewoon is, is nie moeilijk. En het vat jou een paar dae om een slechte gewoonte aan te leer. Weet jy hoe lang vat jy om een slechte gewoonte af te leer? Dit is nou die wetenskap en die mediseer die goed wat sê, 6 weke. Vir my vat het so 8 weke. Maar ek eerste 2 weke sirkel jy ons maar aan die maar wie kon begin. Is jy bereid? Is jy bereid om God die Vader, om die Seun en God die Heilige Gees te begin dien met gees en in waarheid. Maar dit is saak waar jy is. Dat jy kan praat met die Heer, dat jy kan mense gelukkig maak, dat jy mense kan laat swaai, dat jy mense, dit moet een ding is binne in jou. Dat jy kan gaan en met mense kan gaan praat en hulle beter daar te los as wat hulle was. Die ou daarvan om in sy politiek toe te gaan. Licensiekantoor. Ek wil daar. Ek het het gehad met 'n paar nie gevoel. Ek hou daarvan om so te gaan net om te sien die Here daar kan werk. Die hou daarvan om na die staatshospitaal toe te gaan. Hou jy nie daarvan nie? Ek hou ook niks daarvan om na tandarts hospitaal en ek wil hulle nie sien nie. Maar op partykeer ons lewe moet ons daar so kom. En ja, die diens is die reg en daai, maar wie se beheer van jou lewe? Wie se beheer van jou lewe? God is in beheer van jou lewe, supposed to be. As jy 'n wedergebore kind van die Here is hy veronderstel, die skepper veronderstel om beheer van die wees van jou lewe. Wat kos dit vir ons werklik om net met almal wat jy te doen het, ordentlik te behandel? Nie om hulle te behandel, die Afrikaans sê ons so, jy moet iemand behandel soos wat jy graag behandel wil word. Nee, behandel iemand baie beter as jy self behandel. Dan begin ons Jesus te leef. Want dit is nie in ons natuur om ander mense ordentlik te behandel. Is jy gereed? Is jy gereed? Is jy reg? Is jy het 'n besluit geneem nou? Is jy reg om daai besluit deur te voer? Ek gaan julle vra, jy moet net so sê. As jy dit moet doen, maar jy net vra, jy sê nog nie voorberei vir dit, maar daar om wat jy sê sal